Moes jy al ooit deurdruk met iets wat vir jou moeilik of taaf is? Die Israeliete moes die stad Jerigo, wat 'n vreeslike muur om hom gehad het, oorwin om die beloofde land te kon kry. God gee toe vir Josua 'n snaakse opdrag. Hy sê: "Julle moet vir 6 dae elke dag om die stad stap, maar tjoepstil bly. En op die 7de dag moet julle 7 keer om die stad stap. En as julle die 7de keer om is, dan moet julle skree en raas en die mure sal in mekaar val." Ek wonder, terwyl die Israeliete gestap het hier by die derde, vierde dag, wat hulle dink: Wat gaan hierdie nou help? Elke dag moet ons aantrek, maar hulle moet aanhou om gehoorsaam te wees. Galasiërs 6 vers 9 sê vir ons: Moenie ophou om goed te doen nie. As jy nie tou opgooi nie, sal jy op die regte tyd die oes inbring, die vrugte pluk. Dan sal op die regte tyd dit gebeur waarvoor jy gehoop het. Dalk sukkel jy ook met iets wat vir jou taaf is. Hou aan om goed te doen. Dalk is maatjies lelik met jou. Hou aan om goed te doen, want op die regte tyd sal die regte ding gebeur. Kom ek bid vir ons. Here Jesus, help ons om nie moeg te raak of tou op te gooi om gehoorsaam te wees. Dat ons aanhou doen dit wat U vir ons vra. Amen.